Hallo julle en welkom by virtuele huisbesoek. Ek en Henny het regtig die behoefte om by elkeen van julle aan huis te kom, maar in die huidige regulasies en die situasie van COVID in ons land kan ons dit ongelukkig nie doen nie. En toe besluit ons om op hierdie manier sommer aan almal se huise op dieselfde tyd te kom. Henny, welkom vir jou en vir almal hierso. Dis lekker om ook hierdie medium te gebruik vir huisbesoek, nê? Bram, inderdaad. Wat 'n voorreg dat ons bietjie saam met jou kan kuier op hierdie manier. Ek en Bram gesels en ons sê vir mekaar ons beleef van die Wesrand tans regtig 'n krisis. Kom ons gee bietjie perspektief aan die krisis. Ons land is in die derde golf. Infeksies is meer as 13,000 per dag. Van daai 9,000 net in Gauteng. So huidiglik is die infeksiekoers 70% van alle infeksies in Suid-Afrika is hier in Gauteng. Maar as ons gesels oor die Wesrand, is 40% van die totale infeksies aan die Wesrand, van die hele land. Ja. So daar's geen ander geografiese streek wat tans meer beïnvloed word as ons nie. En wat beleef ons? Dit wat die statistieke sê, dit vind neerslag dan ook op die grond. Ons het nog nooit soveel positiewe gevalle in ons gemeente gehad, soos nou nie. Ons het nog nooit soveel lidmate in die hospitaal gehad met COVID simptome soos nou nie. En die hartseer is, ons het nog nooit soveel COVID begrafnisse gehad soos nou nie. Ja. En daarom het ek en Bram regtig die behoefte om sommer net in 'n paar woorde met jou te deel 'n stukkie troos wat ons vind in die skrif. Maar ons het ook die behoefte om vir julle te sê as leraars van Wolgespruit is ons harte saam met julle seer. Want op die oomblik gaan dit rof. En daar is groot hartseer in elke gemeenskap, ook in ons. Ek wil graag Psalm 61 namens my en Bram met julle deel. Net vers 2 tot en met vers 5. Ek lees dit graag. Vers 2. Here, hoor tog my hulpgeroep. O God, slaam tog ag op my gebed. En dis al wat ek en jy kan doen as kind van die Here. Jesus het vir ons 'n baie mooi voorbeeld as mens in Getsemane gestel. Presies dit wat hier staan in vers 2 het hy self in Getsemane gedoen. Vers 3, ver uit die vreemde, in wanhoop roep ek na u. Bring my op 'n rots waar ek veilig kan wees. Kom ons sê vir mekaar, ons leef heidiglik in 'n wanhopige situasie. Want as ons na hierdie situasie kyk met ons menslike verstand, is daar nie regtig hoop nie. Maar as kind van die Here, vers 3, kan ek en jy sê, die eerste een vir wie ons hierdie ervaring van wanhoop moet gaan deel, is juis met God, ons Vader. En dan kan ons vir hom sê, ons het 'n behoefte dat u ons rots sal wees en dat u ons sal bring op 'n plek waar ons veilig is. En ons weet, veiligheid begin met daardie vrede in my hart wat alle menslike verstand te bowe gaan. 'N Vrede wat vrees en vreesagtigheid verdryf. En dis juis wat op hierdie oomblik heers in ons gemeenskap, vrees. Vers 4: U is my toevlug, 'n sterk vesting buite die bereik van my vyand. Dit mag ons ook vir die Here sê. En ons doen dit in die vorm van 'n belydenis. Here, ten spyte van wat om my gebeur, ek wil bevestig as u kind, u is my toevlug. U is my sterk vesting. En dit troos ons te midde van die situasie. En dan vers 5. Laat my by u 'n blywende tuiste vind. Laat my skuil onder die vleuels. En dis die behoefte wat ons het. Die van ons wat nou sopas Vadersdag gevier het en nog 'n vader het wat leef, al is daardie vader 90-95. Die beste ding wat met jou, my en jou kan gebeur, is as ons daardie pa bel en hy sê vir ons, my kind, alles sal reg wees. En wat sê hierdie vers? Ons wil van ons hemelse Vader hoor, ten spyte van alles, alles sal reg wees. En daai alles reg lê in hierdie twee dinge. By u 'n blywende tuiste. Dis die realiteit. Ek het grys hare. Ek is op 'n risiko ouderdom. Dit kan wees dat ek nie COVID
gaan oorleef nie. Maar weet jy wat? Hierdie aardse tuiste, as ek hom verlaat, sal ek in die hemelse Vader tuiste wees. So hy bly my tuiste, ongeag wat met my gaan gebeur in COVID. En dan laat my skuil onder die vleuels. Ek en jy kan nie daar buite leef nie. En kom ons sê, Here, plaas ons weer opnuut onder u vleuels. Daar wat ons veilig is, daar wat ons tuiste, hier of later, altyd vas sal bly staan. Bram, dit is so. In 'n tyd soos hierdie, gebed is een van ons bakens. En ek weet, jy wil vir ons, met ons iets deel rondom ook gebed in COVID-tyd. En dankie, Henie, en dankie ook vir die woorde wat ons ook vandag by jou gehoor het. En ons weet ook, dis die manier hoe die Here met ons elkeen praat, is ook deur die woord en deur die Heilige Gees, wat ook deur jou met ons praat. So baie dankie daarvoor ook. Saam met Henie wil ek ook sê, weet, ons het nie woorde vir die situasie waarin ons is nie. Ons kan dit nie verduidelik nie. Maar ons weet een ding, en dit is dat ons hoop op die Here is. En hy gee vir ons hoop in hopelose omstandighede. En hy laat die wonderlikste dinge gebeur in die moeilikste omstandighede. En ons leer oral in die Bybel en oral in ons gemeenskap en in die geskiedenis dat daar 'n wonderlike, powerful krag in gebed is. Ons het daarom besluit om ons gemeente saam te snoer in gebed. En enige een wat wil gebruik maak van die fasiliteit is meer as welkom. COVID gebed uit wilgespreid.co.za is 'n dedicated e-pos adres. Jy stuur na daai e-pos adres toe jou COVID gebed wat jy voor nodig het om voor te bid. Miskien is dit voorbidding vir 'n familielid. Miskien is dit voorbidding vir jouself om veilig te bly. Miskien is dit voorbidding vir beterskap. Miskien beleef jy dalk 'n heeltemal ander krisis in COVID-tyd en dit is natuurlik 'n ekonomiese krisis. Ja. Jou besigheid is besig om ten gronde te gaan of jy gaan dalk jou werk verloor of jy het jou werk verloor. COVID-19 het soveel verskillende areas wat ons affekteer, nie net fisies nie, maar emosioneel, finansieel. Jong, daar's soveel uitdagings. En ons wil regtig 'n platform bied vir julle as gemeente en as gemeenskap. Stuur jou gebedsversoek na covidgebed@wilgespreid.co.za en ons wil graag ook saam met jou bid en saam as 'n gemeente by mekaar kom en saam bid. So, julle is meer as welkom dit te doen, ja. Henie, ek wil dan in daai lyn ook 'n gebed doen en afsluit met 'n kort stukkie en ook as 'n voorbring gebed in hierdie spesiale virtuele huisbesoek. Ja. Oké, okay, in Romeine 15 vers 13 lees ons die volgende. Mag God van hoop julle deur julle geloof met alle blydskap en vrede vervul, sodat julle hoop oorvloedig kan word deur die krag van die Heilige Gees. Amen. En dis my hart ook, dat die Here vir ons sal hoop gee, dat God ons sal hoop gee, om te kan volhard in hierdie moeilike omstandighede. In tye wat ons nie self kan verwoord nie en waar ons woorde opraak, ten opsigte van die uitdagings wat ons in die gesig staar. Ons weet ons dat die Heilige Gees die woorde ook in ons harte plaas. Kom ons sit so en maak die bid. Ja Here, ons woorde is min. Die uitdagings is om ons. Mense is siek om ons. Mense beleef hulle in die hospitale. Mense weet nie eens hoe hulle die siekte kry nie. As hulle een oggend wakker word, dan voel hulle kele seer of hulle het smaak verloor. En dan voor hulle self kry, is hulle op 'n baie moeilike plek. Here, om daai mense is daar ook mense wat geaffekteer word. Mense wat na hulle moet omsien. Mense wat vir hulle lief is, maar nie vir hulle kan gaan kuier nie. Ons hoor van gesinne wat in verskillende dele van die huis moet bly en afsondering van mekaar. Terwyl ons natuurlike menslike instink is om mekaar te help, op te tel, mekaar te versorg, 'n traan af te vee, 'n drukkie te gee. Maar ons kan nie. En dan, Here, affekteer hierdie COVID-19 ons op soveel ander vlakke. Finansieel, ekonomies. Mense weet nie meer wat môre hou vir hulle nie en verloor in party opsigte sommer net hoop. Here, maar ons weet ons kan na U toe kom en ons kan U vra, gee ons hoop, gee ons krag. Here, dra ons, help ons. Snoer ons saam as 'n geloofsgemeenskap om mekaar op die hande te dra, vir mekaar te bid. Here, en laat die krag van God ook deur ons elkeen vloei, dat ons mekaar sal oplig
dat ons mekaar sal bemoedig en in die tye wat dit nodig is, mekaar sal vertroos. Here, ons bid dat U ons sal krag gee om hierdeur te kom, en Here, ons bid vir genesing in ons land, nie net vir diegene wat siek is nie, maar op elke gebied wat geaffekteer is met COVID-19, bid ons vir genesing, en Here, ons vra dat U ons sal help om ook deur hierdie derde golf te kom, en dat ons ook hierdie ding sal oorwin. In die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Bram, baie dankie. En dankie ook vir die geleentheid wat ons nou het om e-pos adres te hê waarheen ons enige COVID gebedsversoeke kan stuur. COVIDgebed@wolgesprek.co.za. In ons gemeente is ons bevoorreg, ons het 'n klomp gebeds warriors, en elke gebedsversoek wat na COVIDgebed@wolgesprek kom, gaan onmiddellik na ons gebed warriors toe en ons gebedsbediening, en daar sal aktief ingetree word. Absoluut. En ons twee bid ook baie vir elkeen van julle. Verseker. Ja. En vir die gemeente, ja. En vir die gemeenskap en die land en almal. Ja. Dankie vir die tydjie wat ons in jou voorhuis kon kuier vandag. Mag die genade, die barmhartigheid en die vrede van God ons Vader met jou en jou huisgesin wees. Amen. Amen. Ons groet jou. Totsiens. Bye bye.